Levitikus, hoofstuk 3. Indien iemand 'n dankoffer voor die Here bring waarvan hy self ook gaan eet, moet dit 'n bul of vers wees waarin daar geen liggaamlike gebrek is nie. Hy moet sy hand op die kop van die dier lê by die ingang van die tabernakel en dit daar slag. Aaron se seuns, die priesters, moet dan die bloed van die dier teen die altaar reg rondom uitgooi. Dan moet die priester 'n vuuroffer aan die Here daarvan bring. Hy moet die vet rondom die binnegoed, asook die vet wat aan die binnegoed is, met die 2 niere wat teen die kruis lê en hulle vet, saam met die lewerlop uitsny. Dan moet die seuns van Aaron dit bo op die brandoffer op die altaar verbrand as 'n geurende vuuroffer aan die Here. Indien sy dankoffer aan die Here uit sy kleinvee is, moet dit 'n ram of 'n ooi sonder liggaamlike gebrek wees. Indien dit 'n skaaplam is, moet hy dit in die teenwoordigheid van die Here bring en sy hand op die offerdier se kop plaas. Dan moet hy dit slag voor die tabernakel. Die seuns van Aaron moet die bloed van die dier teen die altaar reg rondom uitgooi. Die volgende moet hy as dankoffer aan die Here bring: die vetstert wat teen die stuitjie afgesny is, die vet wat die binnegoed bedek, asook al die vet aan die binnegoed, die 2 niere wat aan die kruis lê met hulle vet en die lewerlop. Die priester moet dit bo op die altaar verbrand as 'n vuuroffer aan die Here. Indien dit 'n bok is, moet hy dit in die teenwoordigheid van die Here bring en sy hand op die offerdier se kop plaas. Dan moet hy dit slag voor die tabernakel. Die seuns van Aaron moet die bloed van die dier teen die altaar reg rondom uitgooi. Die volgende moet hy as vuuroffer aan die Here bring: die vet wat die binnegoed bedek, asook al die vet aan die binnegoed, die 2 niere wat aan die kruis lê met hulle vet en die lewerlop. Die priester moet dit bo op die altaar verbrand as 'n geurende vuuroffer aan die Here. Die vet behoort alles aan die Here. Jy mag nooit enige vet of bloed eet nie. Hierdie vaste voorskrif geld vir jou en die geslagte na jou vir altyd.